Goeiemôre, vandag donderdag. Dit is die 14de dag. Kan julle glo 2 weke ingehok? Ek het gedink toe ek op skool was dat ek was stout en een dag ingehok was erg. Maar ons is al 14 dae ingehok en ek is so bly dat hierdie inhok is nie 'n straf vir ons nie. Hierdie inhok is eintlik vir ons om bietjie stil te word, om bietjie te oordink. Ek onthou altyd as ek stout was en my maat vir my gesê ek moet badkamer toe gaan. Dan dink ek aan al my sondes en dan sit ek daar en ek bepeins en ek wonder en ek en hy lang stilte het my altyd gevang. En ek dink hierdie stilte moet ons nie vang nie. Hierdie stilte is die tyd wat die Here met ons wil praat, want ons is altyd te besig. Ons het nooit tyd nie. Ons het net een dag as ons tyd het, sal ons dit doen. Dan gaan ons nooit weer tyd kry. Dalk is hierdie 21 dae. Ek glo met my hele hart, hierdie 21 dae gaan meer mense by die Here bring as ooit tevore. Ek glo jy stem saam met my, want mense kry weer tyd en God wil graag hê dat sy grootste behoefte is dat ons by hom moet kom sit en tyd moet maak met hom. Nou vanoggend gaan ons 'n bietjie tyd maak op hierdie mooi dag van 9 April en ons gaan bietjie stil sit en hoor wat sê die Here vir my. Ek het op my hart vanmôre. Ek is baie lief vir boerdery. Ek is baie lief vir die buitelewe. Ek is baie lief om baie keer raai by boere, by koöperasies te wees en daar in die lande te wees. As 'n jong seun het ek groot geword op 'n plaas en dit het my verstom om te sien wat gebeur met 'n boerdery. Dis wonderlik om te sien hoe hierdie boere elke dag in hulle lewe by die landerye is, by hulle beeste is en hulle sien wonderwerke elke dag. Hoe 'n kalf gebore word, hoe jy 'n bees uit 'n put uit trek en hoe daai bees dankbaar is in sy oë. Daar's elke dag wonderwerke wat boere sien. Maar sekerlik een van die grootste wonderwerke wat ek ooit kan sien, is wanneer 'n mens saai. Jy weet, jy sien daar's 'n land en dan dink jy dit lyk so dor en dan sal 'n stemmetjie in hierdie boer dan sê dis die seisoen. Die seisoen is hier. En dan vat hy 'n trekker en dan plant hy hom. En dan maak hy daai soeie dat hy gereed is en dan sit hy vir hom kunsmis in en hy wag van die seisoen draai. Hulle ken die seisoene. Hulle weet baie beter as ons stadsjapies presies hoe werk die seisoene. En dan kom daar 'n wonderlike ding. En hy gaan soek die beste mielies. Hy gaan soek die beste koring, die beste graan. En hy vat dit en hy druk dit in die grond. En ek het die voorreg gehad om te sien hoe doen hulle. Jy weet dit het so groot wetenskap deesdae geword dat die boerdery van 30 jaar gelede en van nou is glad nie meer dieselfde nie. En is merkwaardig om te sien dat wanneer hierdie boere hierdie geselekteerde saad vat en hulle sit dit in goeie grond, dan wag hulle, want hulle weet daar's goeie grond, daar's goeie saad en nou is dit die Here. En net die Here alleen kan water gee en net die Here alleen kan daai wonderlike ding gebeur wat binne daai saad is. Nou interessant, hierdie Bybel praat ook van 'n saaier, verskoon tog, 'n saaier. En wie vertel die storie? Die een, niemand anders as Jesus nie. Jesus vertel die storie van die saaier. Hy sê die saaier saai. Hy sê en die saad val op sekere plekke. Partykeer val hy op die grond. En dan val hy op hier tussen bome en klippe. En dan val hy op daar op 'n plek. En dan is daar een saad wat op goeie grond val. Is dit nie interessant nie? Terwyl ek hier besig is, hier's die wonderlikste saad wat God ooit kry. Hier's sy nalatingssaad. Vanmôre gee ek die saad van die woord, want uit die hart kom die saad vanmôre na jou toe. Jy hoor dit op jou oor. En ek wonder of hierdie saad wat ek vanmôre gaan saai, op goeie grond gaan val. Want jy gaan hoor met jou oor en ek hoop so uit my hart uit. Hy gaan nie in jou hart val. En as hy daar in jou hart gaan val, dan gaan daar iets gebeur. Jy sien, die beste, ek wens ek het 'n mielieput hier gehad. Die beste mielieput in die wêreld beteken niks as hy op my tafel lê nie. Inteendeel, hy het 'n risiko. Hy kan ook afwaai, die wind kan daar kom, maar miskien kan 'n voeltjie daar inkom en hy kan hom oppik. En daar's niks van daai mieliput nie. Kom ek vertel gou vir jou die potensiaal van een mieliput. Wanneer jy 'n mieliput kry, die manne van SA Graan het dit vir my geleer. Wanneer jy 'n mieliput kry, dan vat jy hom en jy druk hom in die grond in. Een mieliput het ontsettend baie potensiaal. Jy vat daai mieliput, jy druk hom in die grond en dan kom daar so 'n plantjie op. Wonderlik. Daar's niks vir 'n boer so mooi as daai mielie so opkom nie. Dan weet hy, hy het klaar sy werk gedoen. Nou is dit God se werk. Nou kom daai mielieput op en uiteindelik het hy 'n stam. En uit daai stam kom daar koppe. Hy skiet saad en dan kom daar koppe. En uiteindelik daai koppe, binne aan daai koppe, is daar baie mieliepitte.
Interessant, hulle vertel vir my, dat die potentiaal van 1 milikop, het so 500 putte. Dink 'n bietjie mooi, 1 miliput, 500 milipitte. En dan party van daai wonderlike stamme, het tot 3 koppe. So 1 miliput, het die ekwivalent in die potentiaal van 1500 milipitte. Nou die van julle wat slim is, wat hoër graad in matriek gehad het, werk gou hierdie sommetjie uit. 1500 milipitte maal 1500 milipitte is gelijk aan wat? Dit sê een ding. Dis baie. Dis oor die 2 miljoen as ek dit nie mis het nie. Wat sê ek vandag vir jou? Potensiaal van saad. Nou ek wil vir jou iets sê. Hierdie is die saad van die woord. En die saad van die woord is in my hart. En ek vat hierdie saad van die dag. En ek saai dit na jou. Want dis precies wat Jesus sê. Die saaier saai die woord. Ek saai die woord na jou toe. Die vraag is, wat gaan jy na hierdie lockdown met hierdie saad doen? Ga jy dat net sê, oh, dis interessant. Ek miskien dat net dat daar op hier tussen 2 rotse geval. Of gaan jy sê, hierdie goed gaan my leven verander. Ek gaan dit implementeer. Want hierdie saad, wat gesaai was, was nie goedkoop nie. Die saaier het sy leven gegeen. Hy het sy leven gesaai. Kan jy dink aan beter saad, as iemand sy leven? Die saad is gesaai, sodat ek en jy kan leven. Miljoene mense gaan leven, omdat Jesus gesterf het. En is interessant, is dit nie so dat saad gaan dood, en dan lewe hy nie? Is dit nie so nie? Jesus moet sterf, sodat ons kan leven. Is dit nie so nie? Maar het help nie net ons leven, en ons saai nie weer die woord nie. Want hierdie woord leer my, wat ook al jy saai, gaan jy oes. As ek liefde saai, gaan ek liefde oes. As ek hierdie woord saai, gaan die woord terugkom. Die woord sê so. Ek bedoel, as jy nou elke dag lelike goed saai, jy gaan die goeie goed kry nie. Wat saai jy? Wat saai jy vandag? Saai jy liefde? Saai jy die woord? Ek wil vir jou vra, meer is ooit in jou leven. Hierdie is die geleentheid dat jy moet saai. Nou sê jy vir my, ek is nou nie Angus Bagga nie. Ek kan nie voor mense praat nie. Man, jy jok man, hulle het vir jou gelieg. Jy kan voor mense praat. Jy kan tenminste met jou werkers praat. Jy kan met jou kinders praat. Jy kan ook, jy weet daar by die huis, jy kan ook begin Bybels koop. Hoe weet jy dalk of jou bediende is nie dalk die volgende Joyce Meyer nie? Hoe weet jy? Jy sal nie weet nie, want jy het toch nooit van 'n Bybel gesaai nie. Ek wil vir jou sê, saai. Die woord sê, is beter om te gee as om te ontvang. Weet jy hoe lekker is dit om voor jou te staan vandag? En ek saai hierdie woord. Ek gee om vir jou. Want die woord sê dat hierdie woord gaan nie ledig terugkom na die Here toe nie. Wat 'n voorreg het ek nie vandag om met jou te praat nie. Weet jy, die beste grond wat 'n mens ooit in kan saai, is nie die beste grond in Delmas of in Hoopstad nie. Is jy. Want jy sien, jy is die grond wat God gemaak het. En binnen in hierdie grond is daar 'n gees en daar is 'n siel. En jy hoor my vandag. Ek saai hierdie woord na jou toe. Ek bring hierdie woord na jou toe. Ek saai dit en ek sê vir jou, gaan daar buiten, saai hierdie woord, maak 'n verskil. Kan jy dink as jy eendag in die hemel aankom, en daar is so 30.000 mense, wat van jou toe kom en sê, as jy nie eendag, toe jy sondagskoolonderwyser was, met my gepraat het nie, ek het 'n dominee geword, en ek het met duisende gepraat. Dink 'n bietjie, luister nie, die grootste piramide skema, wat jy ooit kan kry, is om hierdie woord te saai. En jy gaan dit dalk nie op aarde, jou loon terugkry nie. Maar dink net, as die Here daar op sy troon sit, en hy gaan vir jy sê, mooi so, mooi so. Jy het aan weinig het jy dit gedoen. Maar kyk hoe baie groot was jou oes. 100-voudig, 1000-voudig, net omdat jy gehoorsaam was. Ek wil jou vandag uitdaag, saai hierdie woord. Moenie stil bly nie. Moenie skaam wees nie. Want die woord sê, as jy skaam is, sal die Here eendag om skaam vir jou, omdat jy stil gebly het. Jy sit vandag met die kostbaarste ding in die wêreld. Dis nie jou bankbalans nie. Dis die woord. Saai die woord. Saai die woord. Saai hom met liefde. Vertel vir iemand. Gaan, vertel iemand, bel iemand. Stuur dalk hierdie video aan. Dis deel van jou saad. Hoe weet jy dalk? Die volgende ou met wie jy praat, is dalk die volgende Angus Bagga. Jy weet dalk nie, want jy het dit nie gedoen nie. So neem vrymoedigheid. Ons is in 'n seisoen van verandering. En ek wil vir jou sê, die oes is besig om te kom. Julle gaan sien, hierdie wêreld gaan verander, omdat julle gesaai het. Saai die woord, want die woord sê, wat ook al jy saai, jy gaan 'n oes kry. Vra my enige boer,
Hy sal vir jou sê, die Here sal die water bring, die Here sal alles bring, maar die Here kan nie maak dat jy 'n mieliepunt plant nie. Jy moet daai mieliepunt plant. Ek saai die woord vir jou. Vat hierdie woord, gaan deel dit met iemand, gaan vertel vir iemand dat Jesus is lief vir hom. Is die grootste opdrag wat ons ooit in ons lewe kan hê. Ek wil vandag vir jou sê, Jesus het jou oneindig lief. Hy het sy lewe het hy gegee om vir jou 'n lewe te kan gee in die ewigheid. Gebruik dit vandag. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die woord. Dankie dat U gekom het om ons te leer om te saai. Here, die grootste saaier het ons kom leer. Hy het sy lewe gesaai dat ons kan lewe vandag. Dankie dat ons vandag kan saai. Here, ek bid dat hierdie saad wat ek saai vandag, Here, 'n groot oes sal bring. Dat 'n boetie en 'n sissie sal besef, die tyd is min. Ons moet saai. Ons moet saai. Ons moet saai, want daar kom 'n oes. Dankie Here vir almal. Ek bid vir Suid-Afrika, Here. Daar's baie saad gesaai in hierdie land. Ek bid vir die oestyd, Here. Die tyd is hier. Die tyd is hier. Dankie daarvoor is my gebed vandag. Here, miskien bid ek vandag vir iemand wat siek is. Miskien bid ek vandag vir iemand wat benoud is. Miskien bid ek vir iemand wat die virus het. In die naam van hom wat gesterf het, sodat ons kan leef. Here, kom ek en ons spreek genesing oor daai persoon in Jesus se naam. Amen en amen. Mag jy vandag die wonderlikste dag in jou lewe hê en mag jy eendag die oes sien van die saad wat jy gesaai het.